Verlede week het ek verwys na donker wolkmense en silverrandjie mense. Nou, teen hierdie tyd is ons 10 dae in hierdie nasionale lockdown in, en as jy donker wolkmense is, dan dink jy 10-10 en o, liewe aarde, daar lê nog 2/3 voor, ek weet nie hoe gaan ek dit maak nie. As jy 'n silverrandjie mense sê jy, yay, 1/3 is verby, ons is amper halfpad. Hoe dit ook al sê, of jy nou 'n donker wolk of 'n silverrandjie mens is, die feit van die saak is dat hierdie is 'n tyd waarin ons na onsself moet kyk. Ons, veral as jy 'n gesin het, is jy dikwels geneig om te dink dat selfcare is 'n luksus waarvoor jy nie eintlik tyd het nie. Maar veral in 'n tyd soos hierdie is selfcare nie 'n luksus nie, maar 'n noodsaaklikheid. So vandag gee ek vir jou 5 tips oor hoe jy kan maak om na jouself te kyk en die beste van hierdie negatiewe situasie te maak. Die eerste tip wat ek vir jou het is, maak tyd vir jouself. Die daaglikse routine wat jy altyd gehad het van opstaan en werk toe gaan en die tyd wat jy in die kar spandeer om by die werk aan te kom, daai is nie meer daar nie, so jou alleentyd is weg. Vir 'n introwert is daai alleentyd ongelooflik belangrik en dis nou nie meer daar nie. So introverte kry swaar omdat hulle nie daai alleentyd nou het wat hulle aangewoond is nie. As jy 'n extrovert is, kry jy net so swaar, want jy het nie daar nou meer daai gewone interaksie met die mense om jou wat jy altyd het nie. So of jy 'n introwert of 'n extrovert is, dis nou die tyd wat jy begin swaar kry. So dit is ongelooflik belangrik dat jy intentioneel is om te recharge. Wat ook al jy gewoonlik doen om te recharge, maak doelbewus 'n poging, wend doelbewus 'n poging aan om te doen wat jy nodig het om te recharge. Gaan stap met jou hond, gaan vang 'n lang bad, jou man is mos daar om na die kinders te kyk. Beoefen weer jou houtwerk stopwerkie of wat ook al jy nodig het om te recharge. Doen dit, kyk na jouself, maak tyd vir jouself. Nog iets wat jy kan doen om tyd te maak vir jouself is om te Skype met 'n ou vriend. Ek het 'n vriendin wat ek jare laas gesien het en ek dink hierdie is nou regtig die ideale geleentheid om 'n bietjie met haar op te vang. Die tweede tip wat ek vir jou het om na jouself te kyk is om gesonde keuses te maak. Die bykomende stres wat ons in hierdie tyd beleef, saam met die gebrek aan struktuur, ons gewone struktuur, is regtig 'n resep vir 'n disaster in jou persoonlike lewe. Dis so maklik om nou in gewoontes te verval wat 'n nadelige effek op jou het langtermyn. Dis dalk nou lekker om te binge watch series, die een series na die ander te kyk op Netflix of die een boek na die ander te lees. Maar op langtermyn het dit nie vir jou goeie gevolge in nie. So maak seker dat jy in hierdie tyd keuses maak wat goed is vir jou. Doelbewus keuses maak wat goed is vir jou. Skep doelbewus 'n nuwe roetine vir jou dag wat ook fisiese aktiwiteite insluit. Hansie deel weer môre met ons bietjie oefeninge wat ons sommer by die huis kan doen om ons liggaam ook gesond te hou. Die derde tip wat ek vir jou het in hierdie tyd om na jouself te kyk is om realisties te wees. Perfeksionisme en die coronavirus gaan nie saam nie, glad nie. So, wees genadig met jouself. Hierdie is 'n tyd om realisties te wees. Skep vir jouself realistiese doelwitte oor wat jy wil doen in hierdie tyd en hoe jy dit wil doen. En wees genadig met jouself as jy dit nie reg kry nie, as jy dit nie perfek reg kry nie. Wees genadig met jouself en ook genadig met die mense om jou. Anderster gaan ons mekaar vermorsel in hierdie tyd. So wees genadig met jouself en gee vir jouself ruimte om nie so perfek te wees as wat jy graag sou wou wees nie. Niemand van ons weet hoe om hiermee te cope nie. En dit is ook nie vir jou nodig om perfek te wees nie. Let go, wees jouself en kyk net mooi na jouself. Die vierde tip wat ek vir jou het is dalk 'n bietjie moeiliker, maar dit is om gesonde grense vas te stel. In hierdie donker tye van onsekerheid en bekommernis is dit so maklik om ander mense se vrese en bekommernisse jou eie te maak, sonder dat jy eers doelbewus daarop konsentreer. Ons het almal donker wolkmense in ons lewens wat vir ons oorlaai met WhatsApps en video's en stemposse
wat negatieve boodskappe is, wat donker, swaarmoedige boodskappe oordra. En as jy 'n donker wolk mens is, het daai goed die potensiaal om vir jou heeltemal depressief te maak. As jy 'n silwerrand mens is, dan raak jy heeltemal geïrriteerd met daai mense. Maar hoe dit ook al sy, negatieve goed, volhoudende negatieve boodskappe het so negatieve invloed op jou eie gemoed. Jy het nou die verantwoordelikheid teenoor jouself om daai goed te blok. So stel gesonde grense. Laat weet vir daai donker wolk mens, dat jy in hierdie tyd asseblief net 'n bietjie afstand wil kry van swaarmoedige boodskappe. En dat hulle dit nie persoonlik moet vat nie. Dat jy na die tyd, as hierdie lockdown verby is, weer met hulle sal reconnect. En dan hervat jy hulle vriendskap net presies waar dit opgehou het. En as jy 'n donker wolk mens is wat hierdie tipe boodskappe aanstuur en iemand laat weet vir jou, back down a bit, broer, moet dit nie persoonlik vat nie. Wees respectvol teenoor mekaar. Wees verdraagsaam teenoor mekaar. Maar stel gesonde grense in, sodat jy die beste na jouself kan kyk wat jy kan. Onthou, as jy in 'n goeie toestand is emosioneel, dan is dit vir jou soveel makliker om ook die res van jou mense te versorg in jou gesin. Die vyfde tip wat ek vandag vir jou het om na jouself, ordentlik na jouself te kyk, is om te reconnect met aktiwiteite wat jy geniet. Daai goed wat jy altyd sê, yes, ek wens ek het tyd om te die of te daai. Dis nou die tyd om daai goeders te doen. Hervat weer 'n ou stokperkie waarvoor jy die afgelope tyd die kans gehad het nie. Of leer 'n nuwe vaardigheid aan. Met YouTube en die wêreldwye web is dit so maklik om inligting te bekom, om 'n nuwe stokperkie aan te leer. Leer byvoorbeeld gitaar speel of blokfluit of leer hoe om kerspitwerk te doen of kruissteek of wat ook al jou interesseer. Leer 'n nuwe vaardigheid. Jy kan dalk ook sommer begin blokkies hekel of brei net om die tyd om te kry en blokkies komberse maak vir ons omgee maand wat my voorlê of ons planke draai wat in die winter kom. En op die manier doen jy iets waarvoor jy lief is en jy het sommer purpose ook en jy berei voor om iets te doen om ook weer ander mense mee te bless. Meneer, boor nou daai gate om my skilderye op te hang waaroor jou vrou jou nou al so lank al nek. Kry dit agter die rug, hierdie is die ideale tyd daarvoor. In die proses voel ons sommer waardevol, ons voel sommer ons het purpose, al is ons in ons huise vas. En as ek voel ek het purpose, dan voel ek sommer beter oor myself. En dan kan ek ook weer 'n keer, nie net beter na myself kyk nie, maar ook beter na my gesin kyk. 'N ander idee is om saam met jou kinders aktiwiteite te beoefen. Bak brood in plaas van om by Spar te gaan koop. Bak koekies saam met jou kinders. Maak gesigverf en kyk wat se van julle van aktiwiteite julle as gesin saam kan doen. Maar hierdie is die tyd om te reconnect met aktiwiteite wat vir jou lekker is en vreugde verskaf. As jy en jou gesin van aktiwiteite doen, neem foto's of kort video's en stuur dit vir ons. Neem 'n selfie vir ons en stuur dit vir ons. Ons deel graag met ons gemeente se mense wat ons almal doen om hierdie tyd onsself besig te hou, om mooi na onsself te kyk en op die manier het ons sommer pret saam as gemeente. Ter afsluiting, onthou om na jouself te kyk. Hou jy nie net jouself kalm nie, maar dit vergroot ook jou kapasiteit om jou gesin te versorg en hulle kalm te hou. So kyk mooi na jouself, wees verdraagsaam teenoor mekaar en pas mekaar op. As jy Woensdag wil inskakel by Prisma Praat, onthou jy kan op Facebook of per WhatsApp die video link kry en die skakel in per Zoom. Ons gesels Woensdagoggend tussen 10 en 11 en ons kuier sommer net lekker saam. Sterkte vir jou week.